Halleluja. Prys die Here. Halleluja, dankie Here Jesus. Kom ons aanbid hom net vir 'n paar oomblikke. Loof U Here. Ons aanbid U. Ons maak U groot, Koning Jesus. Yes, dankie Here. Loof U. Your goodness is running after us, running after. Dankie Here Jesus. Oh, aanbid U. Dankie Here. Hallelujah. Amen. It's good to give praise to the Lord. Hallelujah. Is Rochelle hier so? Rochelle, kom hier so. Rochelle, ons neem vandag afskeid van Rochelle. Rochelle gaan Kaap toe en die Here het vooruit gegaan en vir hulle 'n plan en die Here het hoopvolle toekoms vir julle. En die tyd wat jy hier by ons was absoluut die Here se besturing ook. Ek was in Pretoria, was in Centurion. Die dag gepreek by Bert, vriend van my. En sy trek dit P toe en sy vind toe uit waar ons is. En van die eerste dag wat sy ingestap het, was sy committed. Haar hart, haar gebede, haar lewe, getuig van die Here. Sy het 'n totale verandering in haar lewe gekry. En die Here het haar lewe verander. En sy is so 'n blessing. Rochelle is so 'n blessing en sy het so diepte vir die Here en vir die dinge en vir die woord van die Here, lief vir die woord van die Here en die lering en waar al jy gaan, wil ons jou seën as 'n gemeente vandag. Sê vir jou dankie vir jou getrouheid, mooi so goeie en getroue diensknegt, sê die woord van die Here. En nou beteken dat die Here jou verder sal vat en jy moet weet, jy gaan met 'n seën van U af. Seën van die hele gemeente af. Oor jou en jou kinders, Zoe en Zico. Ja, hulle is by die kinderkerk op die oomblik. Kom ons staan. Nie hand uitsteek na Rochelle toe nie. Ag, Here Jesus, ons ontvang vanoggend uit U oorvloed uit elke goeie gawe wat van die hemel af neerkom. Dankie Here vir U kind, Rochelle. Dankie Here dat ons haar vandag kan stuur as 'n geseënde van die Here. Here, dat U oor haar tyd hier kyk en selfs verder kyk, Here. En Here, dat U guns daaroor spreek, dat U genade oor haar uitstort. In die naam van Jesus, oor haar huis, oor haar familie, oor haar kinders, oor haar man. Here, dit wat U hulle voor oprig, Here, staan ons agter, ons staan amen en ja, sê ons daaroor en ons stuur haar, Here, as 'n geseënde van die Here. Mag haar weg vooruit deur U beplan word en oopgemaak word, Here. En ek dank U dat die U twee leiwagte saam met haar gaan goedheid en guns. Haar volg al die dae van haar lewe. Sy sal bly in die huis van die Here tot in lengte van dae. Amen. Ja, dis jou. Oh. Loof die Here. Ek wil met u praat oor Johannes 6 vers 5. Ons gaan daar begin. En volgende wil ek net die agtergrond gee voor ons begin lees. Jesus is in die wildernis en duisende mense volg hom as gevolg van sy wonderwerke wat hy doen. En hulle is in hierdie wildernis en dis warm en die mense hang aan sy lippe. Jesus is besig om hulle te leer. En ewe skielik kyk Jesus oor hierdie skare van mense en hy begin om hulle daaglikse behoefte in ag te neem. En kyk wat sê Johannes 6 vers 5. Ons begin daar te lees. En toe Jesus dan sy oë opslaan en sien dat 'n groot menigte na hom kom,
sê hy vir Filippus, waarvandaan sal ons brood koop, sodat hierdie mense kan eet? Maar hy het dit gesê, om hom op die proef te stel. Want hy het self geweet, wat hy sou doen. Nou, ek het nog nooit hierdie skrifgie eintlik so gelees nie. Hy het self geweet wat hy gaan doen. Maar hy het dit gesê om hom op die proef te stel. Dat Jesus sy disippels so challenge. Jesus 5000 kinders, 5000 vrouens, 5000 mans. Jy kan sê Jesus 15.000 mense. As jy kyk na dit, daar is nie genoeg geld in hulle reismantel of in hulle reissak om soveel brood te koop nie. Daar is nie 'n groot genoeg bakkery wat nou 15.000 mense se brood gaan voorsien nie. Daai brood moet nog gebak word. Die oorweldigende behoefte wat daar is, kan hierdie arme disipel nie doen nie. Maar Jesus vra hom nogtans. Johannes 6 vers 7, kom ons kyk wat se opmerking maak hierdie disipel. Filippus antwoord hom en sê, brood vir 200 pennings. 200 pennings. 1 penning is 1 dag se loon. So 200 dae se daglone, sê hy, sal nie genoeg wees vir hulle, sodat elkeen van hulle 'n stukkie kan kry nie. Maar Jesus beproef hom. Jesus challenge hom, terwyl hy hierdie oorweldigende situasie instaar. Jesus sê niks nie, want hy wil hom challenge of hy regtig weet wie God is en wat hy kan doen. En ek wil weet of jy my sal vertrou, sê Jesus, as jy nie weet wat om te doen in so 'n situasie nie. Hy weet wat hy gaan doen, maar die disipel weet nie wat hy gaan doen nie. Jy weet, dit bring my baie gemoedsrus om te weet dat Jesus weet wat hy moet doen. Hy weet wat hy doen in elke benarde situasie. En ek wil nie sê dat dit maak nie saak waarna jy kyk op die oomblik nie. Hy weet wat hy doen. Hy het geweet, hulle het nie geweet nie. Al wat hulle kon sien, die disipel, was behoefte, tekort, mense, oorweldigende omstandighede. En hulle het nie die vermoë om enige iets daaraan te kan doen nie. Hulle het geweet daar was geen bakkery naby. Hulle het geweet daar was nie genoeg geld. Hulle het geweet dat hulle kan dit nie voorsien nie. Maar God het geweet. En so weet God ook presies nou van jou probleem. Hy weet. Hy weet alles, hy beheer alles, en in hom is alle dinge geskape. Kolossense verduidelik, hy sê, hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge stand. Hy is voor tyd, hy is voor engele, hy was voor ruimte en planete, voor die skepping, en hy het alles in wording gespreek. Ons God is die begin en hy is die einde. Hy het 'n plan. Hy het 'n plan met jou ook. En die God wat, hy maak 'n plan. Die God wat onsterflik was, het 'n manier gevind om sterflik te word. Hy het 'n manier gevind, nie net om te sterf nie, maar hy het 'n manier gevind om op te staan. Hierdie God wat nie versoek kan word nie, was versoek op alle gebiede, sê die woord van die Here, maar hy het nie gesondig nie. Hierdie God wat gees was, geen bloed, geen vlees nie,
Het 'n manier gevind om 'n mens te word, vlees te word, onder ons te kom woon, sodat hy nog steeds God Gees kan wees in 'n liggaam van vel en been en bloed. Moenie vir my sê jou probleem is moeiliker as dit nie. Hy het geweet wat hy moet doen voor die probleem van sonde selfs in die wêreld gekom het. Voor jy van gesondig het God geweet, daar gaan 'n uitkoms wees vir sonde. Nog voor Satan geskape was, het hy geweet wat die einde van Satan gaan wees. Hy is uiteindelik die lam wat geslag is voor die grondlegging van die wêreld. Voor hy die mens geskaap het hy 'n plan gehad om ons uit sonde uit te gaan verlos. Hier is die groot misterie. God is Gees, gemanifesteer in die vlees. En toe 15.000 mense honger en brood nodig het, challenge Jesus sy disippels, want hy het geweet wat hy doen. Ek weet nie wie van u slaan jou hande in mekaar en staar na die plafon in die aand en weet nie wat jy gaan doen oor benarde situasies in jou lewe nie. Jy worry oor jou toekoms, jy worry oor jou kinders, jy worry oor jou gesondheid, jy worry oor jou finansies. Maar wat ook al jou situasie is, jy weet nie wat om te doen nie. Maar hy weet. En God se stem is stil. Jy hoor niks van hom af nie, want hy's besig om jou te toets. Jy sien voor jou 15.000 mense wat nie gevoed kan word nie. Maar hy gaan kyk of jy hom gaan vertrou. Hy het geweet voordat jy in jou situasie ingekom het, wat sy plan is met jou en wat hy gaan doen. Jesus weet. Kyk wat sê Matteus 12:25. Maar Jesus het hulle gedagtes geken en vir hulle gesê elke koninkryk wat in homself verdeeld is, word verwoes. Jesus het hulle gedagtes geken. Jesus weet wat ons nou dink. Amen. Daar was 'n man met 'n verdorde hand en die Bybel sê Jesus wou hom genees op 'n Sabbat. Maar die klomp fariseërs wou nie. En luister wat sê die woord hierso van Jesus. Lukas 6:8, hy sê, maar hy het hulle gedagtes geken. Jesus het die fariseërs se gedagtes geken. En vir die man met die verdorde hand gesê, staan op hier in hulle midde, en hy het opgestaan. As 'n man wat 39 jaar lank aan verlam was en hy het by die bad van Bethesda gelê en elke keer as 'n engel hierdie poel begin om te roer en die eerste ene wat inspring kon hierdie man nie, want hy altyd het iemand voor hom ingespring. En luister wat sê Johannes 5:6. Hy het vir 39 jaar het hy daar gelê. Johannes 5:6, toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy al 'n lang tyd siek was, sê hy vir hom, wil jy gesond word. Jesus het geweet hoe lank daai ou al daar lê. En Jesus weet presies wat jy moet deurgaan en waardeur jy is. Die duiwel wil hê jy moet weet dat God jou lankal vergeet het, maar God het hierdie man geken dat hy al lank daar lê. Hy weet van jou. Die disippels op 'n stadium het gedink dis baie vreemd dat Jesus vir hulle sê julle moet my vlees eet en julle moet my bloed drink. Luister wat sê Johannes 6:31. En Jesus het in homself geweet dat sy disippels hieroor murmureer. Hy het in homself geweet. Jesus weet. En hy sê vir hulle, is dit julle tot aanstoot?
Johannes 6:46 sê, maar daar is sommige van julle wat nie glo nie. Want Jesus het van die begin af geweet wie hulle was, wat nie glo nie, en wie hy was, wat hom sou verraai. Hy het geweet. Johannes 13:1 sê, en voor die fees van die Pasga het Jesus, omdat hy wist dat sy uur gekom het. Luister, Jesus weet, en hy weet nog steeds, waardeur jy gaan, en hy weet steeds wat die einde is. Hy weet waar jy jouself bevind en wat die kondisie van jou probleem is. Johannes 16:19 sê, en Jesus het gemerk dat hulle hom wou vra. Luister, Jesus merk dinge op in 'n mens se lewe. Die klein details wat niemand anders nie. Hy weet daarvan. En die woorde wat jy nooit wil hoor dat Jesus oor jou moet ooit spreek nie, is in Matteus 25:12. Hy sê, voorwaar ek sê vir jou, ek ken julle nie. Maar ek wil jou sê, jy kan God nooit voel nie. Hy kyk van buite af in, hy kyk deur godsdienstigheid, hy kyk deur vroomheid. En hy weet of jy die liefde van God in jou het of nie. En watter vrae jy ook al het, weet hy van. Johannes 8:14 sê, my getuienis is waar omdat ek weet van waar ek gekom het en waarheen ek gaan, maar julle weet nie van waar ek kom en waarheen ek gaan nie. Jesus weet. Hy is verseker van homself, hy weet waar hy vandaan kom, hy weet waarheen hy gaan. En dis twee dinge wat jy in jou lewe moet weet. Jy moet weet waar jy vandaan kom. Jy moet weet waartoe jy gaan. In elke kondisie van jou lewe, in elke probleem van jou lewe moet jy hierdie twee dinge weet. Van waar jy kom en waarheen jy op pad is. Partykeer weet ons nie. Romeine 8 praat daarvan, hy sê, en ons weet dat die skepping in sparingsnood is. Ons weet dat die skepping wag op die openbaarmaking van die kinders van God. Ons weet hierdie dinge, ons sien dit in die natuur dit. Dan sê jy op 'n ademstadium, ons weet nie. En wat weet ons nie? Hy sê ons weet nie wat om te bid nie. Maar dan sê die derde gedeelte in Romeine 8 sê hy, maar ons weet dat die wat hom liefhet, alles ten goeie meewerk. Partykeer weet ons nie. Maar wat ons wel weet, is dat alles werk ten goeie vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Onthou hierdie twee dinge, van waar jy kom en waarheen jy op pad is. Luister, moet nooit vergeet die moddersluik waaruit jy getrek is nie. Moet nooit vergeet waaruit hy jou gered het nie. Moet nooit vergeet van waar jy opgetrek is en die kondisie wat die sonde in jou lewe jou gebring het nie en waarin jy vasgevang is nie. Moet nooit op die plek kom dat jy voel jy verdien al die seëninge van die Here nie. Niks anders as die bloed van Jesus is waardig en moenie vergeet waar jy vandaan kom. En moenie vergeet waar jy op pad is nie. En alles waardeur jy gaan. En dis die twee dinge wat jy moet weet in elke situasie van jou lewe. Die Here ken ons. Johannes 10 vers 14 sê, ek is die goeie herder en ek ken my eie. Hy weet waar ons is. Vers 17 sê, Vers 27 sê, my skape luister na my stem en hulle ken my en hulle volg my. Johannes 13:18, dalk 'n kontroversiële versie vir baie mense, maar die Bybel sê, ek weet wie ek uitverkies het. Jesus weet wie hy sy hand op geplaas het. Hy weet wie hy uitverkies het. En julle sit hier vandag want julle is uitverkies. Hy weet. Jesus weet.
As dinge wat ons nie weet nie. Ons weet nie wanneer hy kom nie. Niemand weet wanneer hy kom nie. Maar hy weet. Net oor die wederkoms van die Here, ek wil net vir julle sê, hy is nie bekommerd oor die anti-kris. Hy is nie bekommerd oor die 666. Hy is nie bekommerd oor AI. Hy is nie bekommerd oor Rusland. Hy is nie bekommerd oor die Ayatollahs wat daar in die wêreld is, of die Irans van hierdie wêreld nie. Hy is in beheer. Hy weet wat gaan gebeur. En hy hou alle dinge in sy hand. En niemand kan dit stop nie. Nie enige regering of enige ander koninkryk op hierdie aarde nie. En as jy weet, dat hy het nog altyd geweet wat om te doen, is daar geen omstandigheid waarin jy jouself kan vind wat hom onkan vang nie. Amen. Ek wil jou na Job toe vat. Luister vir Job. Die geseënste man in die wêreld op aarde. 10 kinders. En skielik word sy lewe omgedop. In een dag kom daar 'n boodskapper na hom toe. Met die slegte nuus dat al sy vee is gesteel. Sy skure is afgebrand. Sy diere is doodgemaak. Sy diensknegte is gevang. Hy het alles verloor in sy lewe. En daar kom nog 'n boodskapper. En sy boodskapper sê, jou kinders was almal saam besig om te eet by 'n huis. En 'n warrelwind het opgekom en het die huis laat in mekaar sak. En die muur het op jou kinders ingeval. En hulle is al 10 van hulle het gesterf. Job het nie geweet wat aangaan nie. En hy kon nie God vind. En die redes verstaan hoekom hierdie dinge met hom gebeur het nie. En God het hom nie dadelik gesê nie. Maar God het geweet wat hy doen. In Job se donkerste uur moet hy deel met sy eie hartseer en sy verdriet. En hy's besig om homself oop te krap op 'n ashoop met 'n pot skerf. Hy sit met 'n gebroke liggaam, met seer, hy sit met 'n gebroke hart. Hy mis sy kinders. En Job leer ons dat hierdie dinge bestaan wel in elke kind van die Here se lewe en niemand word vrygestel daarvan nie. Wie van u was al in so 'n diep vallei dat jy geestelik net verwyder is van God? Gevoelloos in jou lewe net is. Jy weet nie wat om te doen nie en wat die antwoord ooit op hierdie probleem kan wees nie, maar God weet. Hy weet wat om te doen in elke detail van jou lewe. En as jy nie vanoggend God kan loof oor jou huidige situasie nie, wil ek vir jou sê, kan jy hom loof vir wie hy is. En dis presies wat Job gedoen het. Hy het nie God geloof oor die situasie waarin hy is nie, maar oor wat God en wie God is. Want hy het hierdie ding geweet, wat God bedoel het tot my nadeel, wat die vyand bedoel het tot my nadeel, het God tot my seën bedoel. Hy het geweet, toe Job bedek was met sere, het God geweet. Toe hy homself in trane gevind het en Job se vriende hom verloor het, en hy, sy eie vrou, kom ons noem maar Mrs. Job, antwoord hom, man, vloek God en sterf. Dis al woorde aan hom. Maar God het geweet, daar is 'n ooreenkoms aangegaan in die hemel tussen God en die Satan. Job het nie geweet van hy ooreenkoms nie, maar God het geweet. En ek wil vir jy sê, nou nog in jou lewe, mag jy dalk nie weet nie, maar God weet. God het 'n ooreenkoms, God het sy woord, God het bepaal van die einde af, van die begin af. God het geweet, Job sal hom nooit vloek nie. Job weet niks van hierdie ooreenkoms nie, maar God het geweet van die begin af dat Job dubbel
sal terugontvang. Van die begin af het hy dubbel geweet. Job het dubbel terugontvang. Nie net het hy daarna, nadat sy 10 kinders gesterf het nie, het hy nog 10 kinders gehad nie, maar uiteindelik het hy 20 kinders gehad. 10 van hulle was in die hemel, 10 van hulle was op die aarde. God het geweet, hier is 'n man wat in miserabele kondisies op die aarde sal wees. En aan die einde van al hierdie dinge sal hy die volgende sê: die Here het gegee, die Here het geneem, geloof sy die naam van die Here. Al het Job 1 asem teenoor, sal hy dit gebruik om die Here te loof. En nog vandag, tot vandag toe, mense bemoedig die boek van Job soveel duisende mense wat deur droë laagtes in hulle lewe trek. En gee hoop in hopelose situasies. En maak nie saak of jy in 'n tronk of in 'n hospitaal of ergens alleen is nie. Maak nie saak wie of waar jy is nie. Maak nie saak wat se kondisie jou huwelik is of dit uitmekaar val. Of jy onder skuldadministrasie is, of jy bankrot is nie. God weet wat om te doen. En sy wil vir jou is om te herstel. Wanneer jy die lewe jou 'n curveball gooi, wil ek vir jou sê, God bly nog steeds op 'n troon. Handelinge 15:18 sê, aan God is al sy werke van ewigheid af bekend. Ek dink aan Josef in die Bybel. Hy was in 'n put gegooi, maar hy was in die wil van die Here. Hy is verkoop as 'n slaaf, maar hy was in die wil van die Here. Hy was versoek in die paleis, maar hy was steeds in die wil van die Here. Hy is in die tronk gegooi, maar nog steeds in die wil van die Here. En toe uiteindelik uit die tronk kom, plaas God hom oor die hele Egipte se voedselskure, want God het geweet wat hy gaan doen. Josef is in die Egiptiese tronk vir 13 jaar gegooi. Hy het geen idee gehad wat God gaan doen nie, maar toe God hom daar uithaal, het God 'n pad gemaak vir Israel om van hongersnood gered te word. En Josef verstaan nie alles nie en hy wonder, maar toe hy in die paleis geplaas word oor al die kosvoorraad van die wêreld, tweede in bevel is in Egipte, verseker hy sy 12 broers en sy pa Jakob om uit Kanaan uit te kom en na Egipte te bring en 'n land vir hulle te gee. En so het hy die Israeliese nasie gered. Want Josef het hierdie een ding gesê: what the enemy meant for evil, God meant for my good. I didn't understand when I was thrown in the pit. I didn't understand when I was thrown in jail. But what he meant for my evil was turned into my good. Die punt is, dat uit al die moeite wat Josef sou ervaar het, is 'n nasie gebore en onderhou. Luister, God is always moving. He's always moving, even though things may seem to stand still. En jy verstaan nie wat aangaan nie. Ons weet baie wat nie aangaan nie, hoor. Abraham het nie geweet wat aangaan toe God hom vra om Isak te offer nie. Maar God het al reeds 'n ram vooruit laat vassit in die bos, op die berg. Abraham, Dawid, luister na Dawid. Dawid stel die hele Here te leer, want hy besluit om die volk te tel en God wou nie gehad het hulle tel nie. En hy gaan tel hulle. En die Bybel sê dat 70,000 Israeliete sterf.
God se toorn is oor die volk. En Dawid val voor die Here neer en hy begin te repent en hy vertel vir hom wat kan hy doen? En die Here sê vir hom, bring my 'n offer. En hy gaan na die dorsvloer van Arauna, is die persoon se naam. Dit was eiendom van 'n man, 'n Jebusiet. En Dawid vra hom om daai eiendom te koop, want hy wil vir God offer op hierdie eiendom bring. En die man sê, ag Dawid, ek gee dit aan jou. Want hy probeer om die koning te behaag. Dawid sê nee. Hy sê die volgende bekende woorde. Hy sê, ek sal aan my God niks offer. I will not, ekskuus dat ek die Engelse woord al kry. I will not offer anything that cost me nothing. I will not offer anything that cost me nothing. I'm not going to take this for free. I will pay the full price. En hy betaal die volle prys. En hy bring aan God 'n offer op daai stuk grond. En die Bybel sê dat die Here het die plaag van Israel afgeweer. En hier is dieselfde stuk grond waarop Abraham Isak geoffer het op die berg Moria. Hier is dieselfde berg wat Dawid hierdie offer van God gaan bring het. En dis dieselfde berg waarop Salomo later, honderde jare daarna, die tempel sou bou. En wat ons nie geweet het nie, is dat hierdie dieselfde stuk grond op is, waarop die finale offer van die mens gebring sou word. Die offer wat God geweier het, wat hom niks sal kos nie. En dit het gebeur, is die berg, op die berg Golgotha, toe Jesus gesterf het. En ons weet nie wat aangaan en hoekom ons dit doen nie, en hoekom ons hierdie offer wil bring nie, maar God het geweet wat die plan is met sy seun op hierdie aarde. En die disippels het nie geweet toe Jesus praat dat hy gaan sterf nie, maar God het geweet wat die plan is. Sodat daar vir ons hoop kan wees vandag. Is so wonderlik dat Jesus sê vir Jeremia, toe hulle in ballingskap is, toe hulle in nood is, sê die Here vir hom die volgende: ek weet wat se gedagtes ek aangaande jou koester. Jy weet dalk nie, maar ek weet. Is dit nie wonderlik om te weet dat God weet wat moet gebeur? Ek weet wat se gedagtes ek aangaande jou koester. Spreek die Here gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. As u deur bankrotskap, as u deur ellende, as u deur alleenheid, as u deur benarde situasie in die lewe gaan, wil ek vir u sê, daar is geen situasie waarin jy nou is, wat hy nie van beheer kan vat nie. En ek wil vir u sê, jy mag dalk nie weet nie, maar God weet, wat se gedagtes hy koester aangaande jou. Het jy al op 'n punt gekom waar jy gesê het, ek weet nie, maar net God weet. Ja, maar ek vertrou God. Filippus het nie geweet, toe Jesus hom vra, hoe gaan ons hierdie skare voed nie? Inteendeel, Jesus het toe die 5 broodjies en 2 visse gevat en dit verdeel. Dis hoe hy dit gedoen het. Maar ek dink vanoggend het ons nodig om 'n offer te bring soos Dawid gebring het. Toe daar 'n vloek oor die land gekom het, wat hy self voor verantwoordelik was. Maar hy het vir die Here offer gebring. En die tipe offer wat hy gebring het, was 'n Job se offer. 'n Job se offer wat sê, though he slay me, yet I will praise him. Though I don't understand, I will still trust him.
Though I may not know, he knows. And he is faithful until the end. Amen. Wil jy saam met my staan nie? En dit in die lewe oorgee aan die Here. Nie oorsluit waar hy is. Soms bring elke situasie en elke oomblik, Here, van ons lewens, bring ons voor U. Dankie, Here, dat ons U kan vertrou hierdie dag. Dankie, Here, dat al weet ons nie, en dan kan ons nie sien waarmee U besig is nie. Weet ek, Here, dat U die einde van die begin af vooruit bepaal het, en dat U ons in die hand hou, en dat die gedagtes wat U aangaande ons koester, gedagtes van vrede, 'n hoopvolle toekoms is oor ons lewens. As U dit koester, Here, weet ek dit sal gebeur. As U dit beplan het, as U weet, Vader, kan ek U vertrou. En dis wat ek doen vanoggend, in Jesus naam. Free audio post-production by alphonic.com.